Hello, my name is Lindsay Lohan, and this is my farm. Oh, Hallo maatjes, het is weer Jaapie hierso. Kijk daar. Hij trekt hem terug, zie daar, kijk. you look Je ziet dan wat in Mary ingaan. Arme Mary. Eisman, Inna. you look very, very, very horny. Oh, hij is liedje jacht. Vandaag. Hij heeft mij amper probeer naai. Ek kon weg probeer hardloop, nie reg gekry nie. Is this your cat? Dit is nie my kat nie, die fucking baas se kat. Ja, ek moet nou weer gaan vir die fucking varke kos. Ja. Bye. Hoe loop die varkhokke? Hoe loop hulle? Hoeveel hokke is daar agter? 60. Ja. 4 9 dink ja, 60 61. 60 hokke.